Ek het 'n vriend wat Dion, wat onder my wêreld bly. Hy vertel altyd vir my die storie. Hy is gebore met die naaldstring, is die naaldstring om sy nek. Weet jy, ou mense het altyd gesê as jy nou nie haar so lekker is, jy die naaldstring in jou gewurg. Hy sê toe sy een breinlop, hy is seer gekry. Hy lê ook so half droog hier een kant in sy kop, daar is nie water om hom. Maar die ander breinlop, die is nou heel gesond, maar nou het sy ma van kleins af gesê, hy moet toch nooit hard leer of werk nie. Die breinlop moet hy spaar. Want jy weet, jy moet nog drink ook eendag, my kind, en die drank val ons die breinselle aan. Maar hy sê een ding wat ek baie goed onthou, die stukkie wat heel gebly het, kan goed onthou. En hy kan goed onthou toe hy 3 maande oud gewees het. Het sy ma hom altyd so gesis, want hy was vreeslik met winde geplaag. Sy sê dan, onthou hy in die nag gaan staan sy ma nou en lê nou so oor haar skouer. Hy onthou nog die pink Celanese naghemp wat sy aangetree het. En dan sis sy nou vir hom. Die ou mense het my so gesis sonder laat hulle wys, hy vlieg so. Dan vrywe sy agter sy rug, maar sy moet nou anti-clockwise vrywe, anders gaan die wind mos nou verkeerde kant toe. Sy nou staan sy so in die nag 3 uur sukkel sy met hom en sy kyk sy so na sy pa wat hier in die kooi lê. Maar hy slaap nie, hy lê dood. Sy een oog het so uitgesak uit sy kop, hy lê so laag. Hy kwyl, die kussing is nat gekwyl. Hy snorkie sy, die ou roggel. Nou word sy ma al kwaader oor sy pa so lê slaap en sy moet so nou fluit sy al heftiger en sy vrywe al harder, is later net so. Hy sê en hy stoot die wind uit. Maar dis nou vol fyn gedrukte skorsie en aardappel en 'n klomp suurmelk. So 'n louwe, nou hier agter haar blaaie af. Hy voel haar nou nog gril. Maar sy stap hier om die kooi. Maar sy staan baie ou man met die knie tussen sy blaaie. Dat sy tande uitval. Sy sê, vat 'n slaggie kind. Nou draai die ou verwilderde man om, hy is deur die slaap en nou het hy die babietjie. Hy sê, ou broer, maar jy moet weet, ek is gedrink aan die meelbol dat ek rekmerke. Nou het hy my hier in die lug. My ma is nou badkamer toe, nou voel hy ook skuldig oor hy nooit met die kind speel nie. Nou, papa, oh, pa, bietjie. En sy praat hy met die ou brandewyn asem hier in sy gesig. Dat sy ou rinkie toeklap. Hy sê, broer, hy praat nog so, toe gooi ek hom toe, onder die meelbol. Hy sê, nou moet jy weet, vir 3 dae is my ou rinkie nou toe en ek kry net in, ek kan niks uit my uitkom nie, ek is ongemaklik. Hy sê, en ek is knieserig en ek huil, en my ma kom later agter die kind het vasmaak. Hy sê, in daai jare het hulle nie die lekker medisyne gehad van vandag nie. Sy ma het sny sy met die blou seep se hoek af. En nou sny sy hom lekker skerp aan die een kant, laat hy nou soos 'n bonsai ijskreamkoontjie lê. En dan word hy nou glad gemaak onder die kraan. En dan word die kind nou van agteraf gepook. Wat het nou lekker glad is. Hy sê, dan is dan die saal af te slaap. En onthou nog, hy sê, so slaap aan drome van die doktertjie wat hy mee saam gespeel het. Hulle het nie dokter gespeel, hulle het tuin gespeel. Hoe sy per ongeluk met die byl in die kop gekap het. Hy sê, die merk sit nou nog hier. Hy sê, Tolle, daai dag wat ek in die skool kwam, toe sê die juffrou, nee, wag, kom sit jy maar hier voor. Jy is mos 'n kind wat hulle kap gehad het voor jy na skool toe gaan.